Hartlik goeiemôre vriende en baie welkom by nog 'n geleentheid in ons reeks na Pinkster oor die geesgevulde lewe. En vandag se tema is die rykdom van die geeslewe. Kom ons bid eers saam. Ons wonderlike Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om saam in U teenwoordigheid te wees. Dankie Vader vir 'n geloofsfamilie. Dankie vir U woord. Dankie vir liefde en dankie vir U Heilige Gees wat in ons woon en deur ons werk. Wat ons troos, versterk, bemoedig en lei elke dag van ons lewe. En hier in die tyd van Vadersdag bid ons ook vir al die vaders in ons gemeente dat hulle manne van God sal wees, wat U sal volg en geestelik sal voorloop in hulle huise. En dis ook jeugdag op 16 Junie. En dan dink ons aan al die miljoene jong mense in ons land. Ons bid, Vader, dat U ook vir hulle sal sorg en voorsien, dat U ook omstandighede sal voorsien, dat hulle 'n goeie toekoms in hierdie land kan hê. En nou Vader, bid ons dat U ons deur U woord en gees sal lei en verryk en opnuut die waarhede, die skatte van U woord aan ons harte sal vasmaak vandag. Amen. Vriende, ons gaan lees uit Romeine hoofstuk 8 wat genoem word een van die bergtop hoofstukke van die Bybel, want dit is so 'n kosbare boek wat begin oor die lewe van die vlees wat oorgegaan het na die lewe van die gees. En dan uiteindelik eindig dit in die pragtige oorwinningslied. Maar hier in die middel van die hoofstuk is daar 'n paar skatte, die rykdom wat ons van die Here ontvang, en vandag se boodskap gaan oor hierdie rykdom van die Gees lewe. Ons lees dit saam, Romeine 8 vers 5 tot 6 en ook 14 tot 18. Die wat hulle deur hulle sondige natuur laat beheers, hou hulle besig met die dinge van die sondige natuur, maar die wat hulle deur die Gees laat beheers, hou hulle besig met die dinge van die Gees. Die dinge waarmee die sondige natuur van die mens om besig hou, loop uit op die dood, maar die dinge waarmee die Gees om besig hou, bring lewe en vrede. Vers 14. Almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. Die Gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie, en laat julle nie weer in vrees lewe nie. Nee, julle het die Gees ontvang wat julle tot kinders van God maak en wat ons tot God laat roep, Abba. Dit beteken Vader. Hierdie Gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is, en omdat ons kinders is, is ons ook erfgename. Ons is erfgename van God, erfgename saam met Christus. Aangesien ons deel het aan sy lyding, sal ons ook deel hê aan sy heerlikheid. Ek is daarvan oortuig dat die lyding wat ons nou moet verduur nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal laat aanbreek nie. Liewe vriende, julle weet seker dat die gewoonte in die NG Kerk om 'n Pinksterreeks te hou, so kort voor Pinksterfees het in die Parel begin, en Dominee G.W.A. van der Lingen was 'n instrument in die hand van die Here om hierdie rykdom, hierdie skat ook in die NG Kerk te begin. Maar in daardie tyd van die eerste Pinkster sê hy die volgende: hoeveel jare het ek die Here nie gedien as knegg nie, maar hoe groot is die onderskeid om die Here te dien as seun en nie as knegg nie. Nou eers besef ek die vryheid.
Nou, ons het al 'n paar weke gelede ook gepraat oor die vryheid van die geeslewe, dat mense nie meer met skuld en verpligting en swaarmoedig hoef te lewe nie, maar dat die gees ons bevry as kinders van God, sodat ons met vreugde en vrede en vergifnis kan lewe. En soos Dominee van der Lingen, moet ons ook weet dat ons nie so besig moet wees met die dinge van die Here, dat ons nie die Here van die dinge vergeet nie. Dikwels probeer ons soveel doen vir die Here, in plaas van net wees in sy teenwoordigheid. En as jy vanoggend dink oor jou geestelike lewe, wat is jou primêre belewenis? Is jy vry? Is jy opgewonde oor jou Christenskap? Neem jy graag deel aan jou gemeente? Is jy 'n opgewonde, vrolike kind van die Here? Voel jy geestelik ryk? Of voel dit maar vir jou soos 'n saak van verpligting of moeite? Wat jy nou maar doen, omdat jy dit moet doen of behoort te doen, maar nie altyd regtig lus is nie. Is jy geestelik arm of is jy geestelik skatryk? Nou die skatte in hierdie teks in Romeine 8 gaan ek vandag vergelyk met die simbool of die metafoor van 'n diamant. Want 'n diamant aan 'n diamantring is 'n simbool van 'n baie spesiale verhouding van liefde en ewige beloftes. En dit pas presies in by wat hier staan in Romeine 8. 'n Spesiale verhouding van liefde en ewige beloftes. So die eerste diamant in ons teks is die gedagte dat jy is 'n kind van God. Maar die rykdom lê in die betekenis daarvan dat jy 'n kind van God is. So ons teksvers sê hier in vers 16, daar het so 'n heilige ontmoeting in jou hart plaasgevind tussen die gees van die Here en jou gees. En hierdie heilige ontmoeting het gelei daartoe dat daar 'n getuienis en 'n sekerheid in jou hart ontstaan het wat deur die gees bevestig is. Ek is 'n kind van God. 'n Wonderlike wete, nie net kopkennis nie, maar 'n innerlike oortuiging, 'n ryk emosionele ervaring. Jy is in 'n nuwe status, jy het 'n nuwe identiteit. Welkom, kind van God, in 'n baie spesiale verhouding van liefde en ewige beloftes. Jy is nie meer 'n slaaf nie. Jy is nie meer 'n kneg nie. Jy is vry. Die Jode, die Joodse kinders, het hulle identiteit moes vind in die wet. Daar is na vir hulle verwys as die bar mitzwa, 'n seun van die wet. So hulle identiteit is gekoppel aan 'n geskrewe dooie dokument met verpligtinge. Nou kom ons teks en sê, jou identiteit is gekoppel aan die getuienis van die gees van Jesus Christus in jou hart, wat bevestig dat jy 'n kind van God is. En ons moet dit omhels en ons moet daaruit lewe. En ons moet nie wees soos die Israeliete in die woestyn wat deur God bevry is. En in daardie tyd is hulle nog deur hom bewaar en gelei. Daar was hier die wolk in die dag wat hulle gelei het. Daar was daai vuurwolk in die nag wat hulle gelei het. En die Here was by hulle. En tog het nog steeds van hulle terugverlang gesê, moet ons nie liewer maar in Egipte gebly het nie. Ons verlang nou na daai vleispotte van Egipte. Ons wonder of het nie maar beter was as om slawe te wees, as om saam met die Here deur die woestyn te ry nie. Kan jy dit oorvertel? En daar is 'n man wat 'n pragtige lied geskryf het oor hierdie vryheid. I'm no longer a slave to fear, I'm a child of God. En die man se naam is Jonathan David Helser, 'n gospelsanger. Wat die lied nou so spesiaal maak, is dat Jonathan se moeder het baarmoederkanker gehad. En daar is vir haar gesê, jy sal nooit kan kinders hê nie.
Maar deur gebed en 'n wonderwerk is sy volkome genees. Die dokters kon dit nie glo nie. En daarna is Jonathan gebore. En hy het sy hele lewe lank hierdie salwing oor sy lewe gehad. Hierdie ervaring dat ek is spesiaal vir God en hy wil my gebruik. En hy het ook hierdie sang en musiek talent gehad en hy het dit gebruik vir die Here en hy het vir ons hierdie pragtige lied gegee wat wêreldwyd gesing en geluister word. I'm no longer a slave to fear. I'm a child of God. En dan staan pragtige woorde wat hy sê, from my mother's womb, daai womb wat die Here gesond gemaak het, daar, you have chosen me. Love has called my name. I've been born again into your family. Your blood flows through my veins. Aangrypend, nee. Kind van God met jou nuwe identiteit en die bloed van Jesus Christus wat jou vrygemaak het aan die kruis vloei ook deur jou are. Jy is sy familie, jy is sy kind. En daarom kyk ons vorentoe en ons omhels hierdie sekerheid, want ons is in hierdie spesiale verhouding met hom, hierdie baie spesiale verhouding en die eerste teken dat dit vir jou van jou waar is en dat jy dit jou eie gemaak het, is as jy God jou vader noem. Jy sê, Abba, Vader, my papa, my vader. Soos Jesus ons leer bid het, soos Jesus self in Getsemane vir God aangespreek het, as Vader, jy behoort, jy is myne. Ek het jou aangeneem as my kind, maar ek maak jou 'n volwaardige kind, wat my Abba, Papa noem. Is nie mooi die familietaal in die Bybel, wat ons verhouding met die Here uitdruk, waar Jesus word genoem ons oudste broer, en saam met hom noem ons God ons Vader. Ons noem mekaar, wat almal sy kinders is, broer en suster. My liewe broer, my liewe suster. Die bloed van Christus is ons bloedfamilie. Kosbaar, nê? Jou hartseer saak dat sommige mense nog so slawe leef en met godsdienstigheid en nie regtig hierdie vryheid en vrede en sekuriteit van hierdie spesiale verhouding omhels nie. Dit laat my dink weer eens aan die verlore seun wat ook daar in die varkhok gesit het. Terug verlang het na sy pa se huis en gesê, ek sal na my pa toe gaan en sê, as ek maar net 'n slaaf weer in pa se huis kan wees. En wat gebeur toe hy terugkom, toe word hy omhels. En dis 'n goue ring en dis 'n feesmaal en dis 'n nuwe kleed. Daar is nie 'n manier dat jy 'n slaaf sal wees nie. Jy is 'n kind van my en jy het huis toe gekom en jy is welkom en jy is thuis. En dan dink ek aan daai pragtige skildery van Rembrandt van Rijn wat hy geskilder het van die pa wat die seun omhels en hy kom daar met sy stinkende vodde uit die varkhok aan en sy stikkende sandale en die pa druk hom vas teen hom. As jy mooi kyk na daai skildery dan is daar die twee hande, is die een is 'n sterk manlike hand en die ander is 'n sagte vroulike hand. Waarmee Rembrandt vir ons wou sê, maar God is sterk en hy wil jou leier wees en hy wil jou beskerm. Terselfdertyd wil hy jou troos, bemoedig en help deur hierdie lewe. Want hier het 'n heilige ontmoeting plaasgevind. Jy is 'n vrygemaakte kind van die Here en jy mag God jou vader noem. Dis jou diamant vandag. Kind van God. Ons is kinders van God. En die tweede diamant is dat die kinders van God sy erfgename word. Erfgename. Vry mense wat erfgename is. En volwaardige kinders. En volwaardige erfgename van die Here.
Nou kan ek met vryheid in hierdie Vaderhuis lewe. En dit beïnvloed my leefstyl, dit beïnvloed my hele lewe. Ek gaan nie kerk toe omdat ek moet nie, maar omdat ek wil. Ek doen lofprysing in die kerk omdat ek sy naam wil groot maak en omdat ek die nuwe week op 'n nuwe noot wil reg begin saam met my Vader. Ek vertel vir ander van die Here nie omdat dit 'n opdrag is in die Bybel nie, maar omdat ek nie anders kan nie, want getuienis gaan daaroor dat ek my ervaring van die Vader net gewoon met ander mense sal deel. Ek gee my dankoffers nie uit vrees vir straf of oordeel nie, maar omdat ek wil, omdat dit vir my heerlik is om te gee, want ek het alles verniet ontvang. Ek wil deel, ek wil vry wees, want ek is 'n kind van God en ek het hierdie tweede diamant van die dat ek 'n erfgenaam is van 'n erfporsie. En dit is so wonderlik om hierdie sekerheid te hê dat ons op pad na ons erfgenaam. Petrus sê dit so mooi dat die Heilige Gees bewaar ons op hierdie reis en hy sal sorg dat erfgenaam en erfporsie eendag by mekaar sal uitkom. So hy is nog ons persoonlike leiwag as jy wil wat ons lei deur hierdie lewe en ons kan uitsien na die toekomstige heerlikheid en ons kan daaroor droom in hierdie diamant wat skitter in die toekoms, erfgenaam. En ons droom oor hierdie heerlikheid en iemand het gesê, dit is die stralende ligglans van die liefdevolle God. En die erfporsie in die toekoms is soos 'n helder lig wat terugskyn in hierdie lewe en die lewe vir ons makliker maak, in ons harte warm maak, want ons het 'n toekoms, ons is kinders, en ons is erfgename van die lewende God. Jy, ook jy, is in 'n spesiale verhouding van liefde en ewige beloftes. Ek nooi jou vandag om hels dit, eiende toe, maak dit jou eie. En deur al die storms van die lewe en die stryd en moeite wat ons hier op aarde beleef en watter vorm van moeilikheid of lyding jy hier ervaar, al jou diamante uit, laat hulle skitter in jou hand. En weet, dit is die groter werklikheid wat ewigdurend is. En God sal sy werk in jou lewe voltooi, want jy is 'n kind van God. Jy is sy erfgenaam. Amen. Kom ons bid nou saam. Wonderlike Here Koning, ons is skatryk. Skatryk kinders van die lewende God. Ons het alles wat ons nodig het om te lewe en U te dien. Ons het hierdie sekuriteit, ons het hierdie vrede, ons het hierdie waarborg van U ewige beloftes. Ons het hierdie wonderlike ervaring van die Heilige Gees wat saam met ons gees getuig in ons harte dat ons U kind is. Kinders is en altyd sal wees. Here, leer ons om so in die sleurstroom van die Heilige Gees elke dag te lewe, ook vandag en in die nuwe week wat voor ons lê. Amen. Vriende, nou is dit geleentheid om na te dink oor ons dankoffers wat ons as kinders van die Here met blymoedigheid gee vir sy koninkryk. En dan 'n paar ander afkondigings. Ons reeks oor die geesgevulde lewe gaan voort. Luister gerus elke week as jy nie by die erediens kan wees nie. En volgende week is die Gees waai oor ons. Ek herinner ook aan die vakansieprogram vir 3-jariges tot by graad 6. Jy kan nog inskryf. Dit is van 18 tot 21 Junie.
bring gerus julle kinders en stel hulle bloot aan hierdie wonderlike geestelike ervaring. En dan Luxmundi Carpe Diem, Diem se senior bediening het 'n geleentheid waar hulle deelneem aan Kersfees in Julie en jy kan daarvoor bydra skenk wat 'n behoeftige vrou weer soos 'n dame kan laat voel. En dan herinner ons net, liewe vriende, aan die 4de Oktober wanneer Bobby van Jaarsveld by Luxmundi gaan optree. Dagboek asseblief die datum en nooi jou vriende saam. Mag jy dan hierdie nuwe week lewe uit die rykdom van die geeslewe. God wil dit aan jou skenk en hy seën jou. Die genade van ons Here Jesus en die liefde van ons Vader en die krag en die teenwoordigheid en die inspirasie van die Heilige Gees bly by jou elke oomblik. Amen.